Welkom, dit kunt u niet terugvinden.
sig voor, zoals die water sluit sig stil, zoals die zon op die zee sig blauw, zo die rijkdom van sig droom. En aan wie is die macht, en die heerlijkheid en kracht, en aan wie is die eer, en die lof aan weer en aan wie is die macht, en die heerlijkheid en kracht, en aan wie is die eer, en die lof aan weer One day at a time, sweet Jesus.
what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow will never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Seated on the highest place, in infallible name, glorious King, glorious King, worthy of the highest praise, giver of eternal day, glorious King, glorious King, glorious King. All the earth declares your praise, speak the glories of your name, glorious King, glorious King. All creation joins in song, lifting up their voice as one, glorious King, glorious King. And we come and bow, we come
and bow before a King. Glorious King, glorious King. I am going, ringing bells. I cannot live. Come and cleanse me. Come forgive me. Lord, I need you there in these waters, healing mercy flows with freedom from the state.
How great is our God? Sing with me, how great is our God. All will see how great, how great is our God. Great to great He stands. Time is in His hands, beginning and the end, beginning and the end. God is one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God? Sing with me, how great is our God. All will see how great, how great is our God. How great is our God? Sing with me, how great is our God. All will see how great, how great is our God. You're the name above all names. You are worthy of all praise, and my heart will sing, how great is our God. You're the name above all names. You are worthy of all praise, and my heart will sing, how great is our God. How great is our God? Sing with me, how great is our God. All will see how great, how great is our God. Hemelse Vader, met nederige harte en dankbaarheid van ons zielen, ons volgend hier bij elkaar. Ja, ons is niet hier om kerk te spelen. Ons is niet hier om te komen zitten en mooi te lijken voor die. Ons is hier, aan ons besef. Daar is een roepstem op ons levens. Daar is een klop aan die deur van ons hart. En ons weet dat U ons wil bemachtig met U woord. Dat U ons wil bemachtig met kracht. Om uit te gaan en disciples te wees vir U
in die wye wêreld. Sodat meer mense al harte vir U kan gee, hulle siele vir U kan gee, en hulle rug kan draai op die versoeking van ons harte. Here, ek vra dan hier en nou, maak elkeen van ons 'n woordeboek. Ons sluit ons verstand. Maak ook ons oë, dat ons kan sien en kan hoor wat U vir ons bring, en dat ons kan verstaan wat dit is wat U vir ons sê. Sodat ons dit met net soveel duidelikheid van woorddraande volg en versoek. Here, en dankie vir die woorde wat U by ons, en die Gees is hier by ons. En U het gesê, daar wat U op meerder mekaar is in U naam, en saamstem, daar sal U ook wees. So ek dank U dat U hier in die wereld is tussen ons. In die naam van Christus Jesus, dat U dit. Amen. Vandag praat ons oor, wat is my plek in die liggaam van Christus. En die liggaam van Christus is vir baie mense baie dinge. Baie mense kyk na die liggaam van Christus en hulle sê vir hulle self, ja, daai is die liggaam wat stikkend geslaan was en wat aan die kruis gehang het en gesterf het vir my sondes. Baie mense sê, daai is die liggaam wat in Israel rondgeloop het en woord verkondig het. Baie mense kyk na die liggaam van Christus en hulle weet nie wat dit is nie. Hulle sê, ja, dit is net nog 'n mens, dit is net nog 'n vlees en bloed mens wat op die aarde geloop. En in baie gevalle kan mense saamstem met die sieninge wat die mense het oor die liggaam van Christus. Selfs die wat sê dat Jesus net nog 'n vlees en bloed mens op die aarde geloop het, en dit wat hy was. Maar nadat Jesus opgevaar het na die hemel, het die liggaam van Christus 'n totaal nuwe betekenis gekry. Daai betekenis is die kerk. Nie die geboue wat oral opgerig word en waar 'n prediker staan en sy hande kom bakhou en sê, julle moet my geld gee dat ek hierdie plek kan onderhou en dat ek my salaris kan betaal en whatever nog. Dis nie die kerke nie. Dis net plekke van bymekaar koms. Die kerk is die liggaam van Christus, waarvan Christus self die hoof is. Hy staan in beheer van alles. Hy is die ene wat die leiding neem. Hy is die ene wat vir ons sê wat ons moet doen, hoe ons dit moet doen, wanneer ons dit moet doen, waar ons dit moet doen. Die enigste groot plek van samekoms waar Jesus ooit geleer het, was in die tempel in Jerusalem, die huis van sy Vader. Verder het Jesus in die veld die mense toegespreek. Hy het hulle in die berge toegespreek, hy het hulle op die strate toegespreek, hy het hulle in huise toegespreek. Hy het nie 'n spesiale plek van samekoms gehad nie. En hy het nooit opgestaan met sy hande bak voor die mense en sê, nou moet julle my betaal vir wat ek vir julle gesê het nie. Want dit is nie wie Jesus was nie, dit is nie wat hy was nie. Die Bybel sê vir ons moet die voorbeeld van Christus volg. Die Bybel sê vir ons moet kyk na wat het Jesus gedoen en ons moet net so doen. So wat het Jesus gedoen wat so belangrik is vir ons? Jesus het mense ingeroep, sondaars, en hy het daai sondaars tot bekering gebring. Maar dit is als deel van die liggaam van Christus. As ons ook kyk na die liggaam van Christus, die kerk, soos dit veronderstel is om te wees. Ek het 'n prentjie van 'n toolbox daar, met 'n klomp gereedskap wat uitgepak is rondom die toolbox. En dit is hoe ons die liggaam van Christus moet sien. Die liggaam is die toolbox homself. En binne in daai toolbox word allerlei gereedskap gepak. Daar's skroewedraaiers wat gemaak, hamers, daar's tange, daar's shifting spanners, daar's bobbejaanspanners, daar's troffels, waterpas, enige ding
wat jy aan kan dink word in daai toolbox ingepak. En elke ding wat in daai toolbox ingaan, het sy eie doel. Jy gaan nie as jy 'n spyker wil inkap, 'n spanner uithaal en nou kap jy die spyker, of 'n tang vat in die spyker kap nie. Daar's 'n hamer in die toolbox wat daai spyker gaan inkap. En as die spyker skeef trek, dan draai jy daai hamer om, hy het 'n klou aan die agterkant dat jy daai spyker hak en jy trek hom uit. As jy 'n stuk draad wil korter sny, jy gaan nie die hamer vat en hom teen 'n klip kap tot hy breek nie. Jy vat die tang wat in die toolbox lê en jy knip die draad met die tang. As daar 'n skroef in die muur moet ingaan en hy het 'n Phillips kop, jy gaan nie die kleinste plat skroewedraaiertjie wat jy kry vat en kyk of dit pas en hom daarmee indraai nie. Jy vat die Phillips en jy draai hom in. Dit is hoe die liggaam van Christus werk. Elke mens wat in daai liggaam opgeneem word, het 'n spesifieke doel. Een is om mense te genees. Een is om demone uit te dryf. Een is om die woord te leer. Die ander een is om te evangeliseer. Die ander een is om administrasie te hanteer. Almal het sy eie doel in die liggaam van Christus. En as die een lid wegval, dan kan die liggaam nie funksioneer nie. As jy in haastigheid hardloop en jy gryp jou toolbox en jy moet 'n ding gaan doen, en jy kom na en jy maak jou toolbox oop en jy het 'n ystersaag nodig en jy ek het nie 'n ystersaag nie. Nou wat nou? Ek kan nie grinder gebruik nie, maar dit is 'n waterpyp wat lek. Want as ek die grinder aansit, spat die water in die grinder in en is die elektriek shock en nou sit ek, wat doen ek nou? Nou moet ek gaan soek, ystersaag. En as jy ystersaag gekry het, moet ek hom bring, dat ek kan aansluit by die gereedskapkis, dat ek kan inskakel, dat hy sy job kan doen, sodat ek hy pyp kan sny om die waterlek reg te maak. Net so gaan dit in die liggaam van Christus. As 'n lid wegval, moet ek soek vir iemand om hom te vervang, of om haar te vervang. Ek kan nie daai lid se job oorneem nie, want ek weet nie altyd alles van wat daai lid gedoen het nie. So ek kan nie net sommer opstaan as hier ook van ek sal dit doen. Ek moet soek vir die regte persoon wat inpas by die job wat moet gedoen word. Daai posisie waar daai lid volgestaan het. Ek moet iemand kry om oor te neem, om in te staan. Want ek kan nie, as ek toch gaan om my toolbox om my waterpyp reg te maak, as ek nie die ystersaag het nie, ek kan nie 'n houtsaag vat en nou probeer om hierdie pyp te ja, ek gaan hom eventually afgesaag kry. Maar as my 2-3 ure vat om hom afgesaag te kry. Maar 'n ystersaag 'n minuut, dan sê jy, klaar, ek gaan my job klaar maak. Dit is hoekom dit belangrik is om die regte lid vir die regte posisie in die liggaam aan te stel. Maar die verkeerde lid gaan meer skade doen as wat hy gaan goed doen. Dit is hoekom elkeen van ons spesifiek geroep word vir 'n spesifieke doel in die koninkryk van God, in die liggaam van Christus, om ons plek vol te staan. Kom ons gaan Bybel doen. Ek gaan werk leer Romeine 12, van vers 1 tot vers 21. Dit gaan alles oor, wat is die verwagting van God, en wat word verwag van die mense wat opgeneem word in die liggaam van Christus. Ons gaan so stuk vir stuk deurwerk. Ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferming van God, dat julle julle liggame stel as 'n lewende en heilige, God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst. En word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en die welgevallige en volmaakte wil van God is. Dis die eerste ding waarna ons moet kyk.
as ons onsself wil inskakel by die liggaam van Christus. Wat is my geloof? Hoe leef ek my geloof? Hoe sien mense my terwyl ek staan in my geloof? Ek het al 'n paar keer gesê en ek sê dit nou weer. 'n Vader word geken aan sy kind. En in die geloof is dit presies dieselfde. Daar's geen verskil tussen hoe jy in die geloof gesien word en hoe jy net in jou daaglikse omgang gesien word nie. Want die mense kyk na die kind en hulle sê, as die kind so is, dan wil ek nie weet hoe die pa is nie. Of hulle sal sê, wat leer hierdie pa hierdie kind? Want as hierdie kind so is, moet hierdie pa verskriklik erg wees. 'n ouer word geoordeel aan sy kind. Christus is geoordeel aan God. As ek opstaan en ek sê, ek is 'n lid van die liggaam van Christus, ek is 'n kind van God, ek is 'n Christen, sien die mense dit raak in my? Kan die mense na my kyk en sê, daai man of daai vrou is waarlik 'n kind van God? Is my optrede van so 'n aard dat ek geken kan word as 'n lid van die liggaam van Christus? En dis wat hierdie tekste vir ons sê, hierdie 2 verse. Dat jy jou liggaam stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is jou redelike godsdiens. Hoe stel jy jou liggaam as 'n God welgevallige offer? Jy gaan nie in tattoo jouself van pols tot pols en van enkel tot kroontjie om mooi te lyk vir die wêreld. Jy mag miskien dink jy lyk mooi, maar jy lyk eintlik afskuwlik, jy lyk erger as 'n inkleerboek. Regtig. Dis nie mooi nie. En dis in elk geval teen die woord van God. Want die woord van God sê vir ons, jy mag nie jou liggaam prik met ink nie. Jy gaan nie rondslaap soveel soos jy kan voor jy besluit jy gaan trou nie. Want jou liggaam is die tempel van die Heilige Gees. As jou liggaam die tempel van die Heilige Gees is, hoe gaan slaap jy vanaand by die ene, môre aan by daai ene, oormôre aan by daai ene? Kyk hoeveel kerwe jy op jou stok kan maak nie. Dis nie hoe dit werk nie. Dwelms. Enige ding wat verslawend is. Want jy onsuur die tempel van die Heilige Gees. Drank, val ook daaronder. Vuil taal. Dit besoedel jou verstand. En jy kan nie 'n God welgevallige offer wees nie. Ons moet lewe binne die wil van God. Dan kan ons liggame 'n God welgevallige offer maak en ons geloof aan volheid in God wees. Ons gaan aan. Ons gaan nou na vers 3 tot 8. Want deur die genade wat aan my gegee is ek vir elkeen wat onder julle is, sê ek vir elkeen wat onder julle is, dat hy nie van homself meer moet dink as wat 'n mens behoort te dink nie, maar dat hy daaraan moet dink om besadig te wees na die maat van die geloof soos God het aan elkeen toebedeel het. Ek wil nou niks voor uithaal nie, maar as ons kyk na hierdie een versie. Wat is die grootste kruis waarmee die wêreld vandag stap? Mense in die wêreld. Dit is hoogmoed. Hoogmoed is 'n geweldige, wyd verspreide voorkoms. Want elkeen ag homself beter as die volgende persoon. Elke ras ag homself beter as die volgende ras. Elke bevolkingsgroep dink ek is beter as daai ander ene. Ons sit vandag met die gevolge van sulke denke in ons politiek,
waar 'n voorheen benadeelde groep nou aan die stuur van sake sit en sê, maar ek is beter as daai mense wat my onderdruk het. Ek sal hulle wys, ek onderdruk hulle nou nie. Want ons is hoogmoedig. En dis vierkantig waaroor vers 3 gaan, hoogmoed in die samelewing. Maar ons wil dit nie raak sien nie. Want soos ons in een liggaam baie lede het en die lede nie almal dieselfde werking het nie. Soos ons almal saam een liggaam in Christus en elkeen afsonderlik lede van mekaar. En ons besit genadegawes wat verskil volgens die genade wat aan ons gegee is. Is dit profesie? Na die maat van die geloof. Of bediening in die werk van bediening. Of wie leer in die lering. Of wie vermaan in die vermaning. Wie uitdeel in opregtheid. Wie in voorganger is met ywer. Wie barmhartigheid bewys met blymoedigheid. As ek kyk na hierdie lysie wat gegee word, nie een van hierdie gawes kan 'n mens vandag toeëien as dit wat die Heilige Gees vir die mense gee nie, in meeste gevalle. Want mense gaan sit en hulle werk op veronderstelling. Hulle gaan sit en hulle dink, ek hoef nie na daai ou te luister, want hy sit te praat met die ek sê vir jou, dit gaan anders wees. As hy homself 'n profeet kan noem, ek kan ook opstaan en sê, oor 10 jaar gaan al die damballe breek en die hele land gaan oorspoel word en daar gaan groot ontploffings wees en daai ontploffings gaan veroorsaak dat die hele land afbrand en daar my profesie gaan dan. Hulle vat nie dit wat in die geloof deur die Gees aan hulle openbaar word nie. Hulle maak hulle eie gevolgtrekkinge. Dit is hoekom die gawes van die Gees vandag 'n grap is vir meeste van die mense van die wêreld. Want hulle kan dit nie vat in waarheid nie. Hulle kan dit nie vat as woorde wat van God afkom deur die Heilige Gees openbaar aan 'n persoon wat die woorde moet spreek nie. Want dis te fantasties om waar te wees, regtig waar, hou dit vir julle self. En so is dit met elke een van hierdie gawes. Die mense aanvaar dit nie, want ek weet beter. Ek is volleer, ek is slimmer, ek het meer boeke gelees as jy, ek het meer ervaring as jy, so moet my kon vertel. Dit is hoe die mens vandag is, dit is hoe die mens vandag die woord van God ontvang, en dit is hoe hulle vandag die woord van God hanteer, en dit is hoe hulle die woord van God leef. Want niemand vertel vir my nie. En dit is die uiteinde vir die mens. Maar dit bring ons weer terug na die toolbox toe. Daai gereedskapkis wat ek net beskryf het, met al die verskillende gereedskapstukke daarin. En elke gereedskapstuk wat sy eie doel het. Hierso in 2 verse, vers 7 en vers 8, word daai gereedskapkis vir ons beskryf. Want elkeen het sy doel. As die profeet moet profeseer. Jy kan nie die prediker vra om te profeseer nie, want die prediker kan nie profeseer soos die profeet kan doen nie. So die profeet is in die toolbox gesit om te profeteer. Bediening. Die prediker, die pastoor, die dominee, die priester, die vader, die whatever jy hom wil noem. Whatever naam jy aan my persoon gee wat preek. Hy is daar gesit om te preek. Hy is nie daar om te profeseer nie. Hy is daar om te preek, om te sorg dat die mense luister, om dit interessant te maak vir die mense wat luister, en om vir die mense te sê, dit is hoe God dit wil hê. Ons gaan verder. Leer, die onderwyser.
Wel, dis nie net die onderwyser nie, die onderwyser en die evangelis, albei is daar om mense te leer. Want hulle leer die mense na die wil van God. Dis 'n gawe wat hulle ontvang van die Heilige Gees. Om te leer. Om te leer volgens jou geloof, om te leer volgens die woord van God. Dit is die job van die een wat die gawe het om te leer. Dit is waarvoor hy in die toolbox is. Hy is nie in die toolbox om te preek nie, hy is in die toolbox om te leer. Wie vermaan? Daai is vierkantig die evangelis. Wat voor die mense staan en sê, julle is besig om te hoer, hou op daarmee. Julle is besig om agter afgode aan te horeer, stap weg van hulle af. Dis die evangelis se werk. Daarvoor is hy in die toolbox. Hy is nie daar om die gemeente by mekaar te hou nie. Hy is daar om die gemeente te sê. God sê vir my, julle is besig om te horeer. En hy gee vir hulle die bewyse. Soos God dit aan hom openbaar. En hy stap weg. En die man wat die gawe gekry het om te leer, gaan staan dan voor die gemeente. En hy leer hulle hoe om nie te horeer nie. Want dit is hoe hulle in die toolbox gepak is. Wie uitdeel? Vandag as die mense uitgaan om uit te deel. Hulle gee en hulle kyk wie loer vir my. Waar is die pers nou? Waar is die kameras? Hulle kom afneem. Ek is besig om hier te gee. Ek moet vereer word vir dit wat ek nou doen. My hand is uit en daar's 'n hand wat wil vat. Kom vereer my vir dit wat ek doen. Dis wat mense vandag doen. Met die ander hand gee hulle. En voor daai persoon vat wat hy kry, dan sê luister, daar's voorwaardes, né? X, Y, Z moet jy doen en anders kan jy nie kry nie. Wat het dit met ons uit te waai? Wat daai persoon gaan doen met dit wat ons vir hom gee? Niks moet ons uit te waai nie. Dis 'n saak tussen daai persoon en God. Maar ons wil voorwaardes stel. Aan my was al ook voorwaardes gestel. Jy gaan my 10de kry, maar hierdie en daai en whatever moet gedoen word, anders kan jy dit nie meer kry nie. Nadat dit as 'n saak van gebed opgedra is aan die Here, dat dit kom. Maar voorwaardes word gegee. Dan kry jy nog 'n ander groep wat gee en sê, byvoorbeeld, jy kry nou, maar jy het 6 maande om dit terug te betaal teen 20% rente. Einde van stories. Anders kan jy dit kry nie. En die Bybel sê vir ons, ons mag nie rente vra nie. Dis in die Bybel. Ons mag leen, maar ons mag nie rente vra vir die mense wat terugbetaal nie. Dis teen die wil van God om rente te vra. Mense doen dit. Alles vir hulle lekker. Want as ek hier R200 uitleen, dan moet R220 terug. As ek R2000 uitleen, die 20% rente, is dit R2200 wat terugkom. So, mense wil meer hê as wat hulle gee, hulle wil terug hê. En dan sê die Bybel ook vir ons, moenie gee met 'n verwagting nie. Wat is die verwagting waarvan die Bybel praat? As jy vir iemand iets gee of iets leen, moenie verwag dat jy dit gaan terugkry nie. Gee dit asof dit 'n geskenk is. Ja, as iemand verjaar, jy gaan koop 'n geskenk, jy gee vir daai persoon daai geskenk, jy sien hoe lag die persoon, dit is vir jou lekker. Dit is vir jou 'n lekker gevoel om te sien hoe bly is hierdie persoon om jou geskenk te ontvang. Net so gee jy dwars deur die jaar van mense. Jy gee vir hulle, jy sien hulle is dankbaar en dit maak jou hart bly. Jy vra nie vir iets nie, jy vra nie vir 'n klop op die skouer nie, jy vra nie dat mense jou moet prys omdat jy dit gedoen het nie. Jy vra nie vir daai persoon om vir jou dankie te sê nie. Jy sê vir die Here, dankie vir die geleentheid wat ek gehad het om hier te kom saai. Dis hoe jy dit doen. Dan doen jy dit met opregtheid, soos wat God dit van ons verwag. In hierdie vers, die wat uitdeel in opregtheid. Wie in voorganger is met ywer. As ek op 'n Sondag voor 'n gemeente gaan staan,
En ek is nie goed voorbereid nie. Nie ek lus om maar te staan nie. Maak die Bybel, ja, ek is fijn. Kom ons gaan kyk maar wat sê die Bybel vir ons vandag. En ek begin lees die Bybel, ek maak hom op by Korintiërs en ek begin lees by Korintiërs 1 en ek lees Korintiërs dwars deur en ek weet wel, ok, julle nou gehoor wat sê die Bybel, ek helemaal huis toe gaan. Hoeveel mense gaan het oortuig om kinders op te lees? As dit is hoe ek die woord oordra aan die mense. Ek kan nie voor mense gaan staan en vir hulle sê, volg my voorbeeld, as dit my voorbeeld is. As ek 3 maal 'n dag bid, dan kan ek opreg voor mense staan en vir hulle sê, ek bid in die oggend as ek wakker word, ek bid in die middag, hier rondom 12 uur, 1 uur se kind, hier is my koers bid ek, en vanaand voor ek gaan slaap bid ek weer. Dit is hoe jy dit moet doen, jy moet bid. As ek in die nag wakker word, bid ek. Want ek glo ek is ook vir 'n spesifieke doel wakker gemaak. En ek gaan bid, sodat daai doel aan my openbaar kan gemaak kan word. Baie keer is dit maar net omdat die Here my stem wil hoor, maar ek bid. Is dit nie hoe ons moet wees nie? As jy die voorbeeld kan stel, soos wat Christus die voorbeeld vir ons gestel het, gaan mense jou volg, gaan mense na jou opkyk, dan gaan jy met ywer werk, as 'n voorganger. Barmhartigheid met blymoedigheid. Die moeilikste een vir just about elke mens in die wêreld om barmhartig te wees. Ons wil almal grind, ons wil almal afdruk, ons wil almal in die grond indruk, ons wil almal vernietig. En moenie laat iemand jou te nakom nie. Want daai persoon wat jou te nakom, ek gaan vir hom wys, hy gaan suffer, hy gaan swaar kry. Ek gaan my wraak op hom neem. In plaas daarvan dat ek barmhartig is teenoor hom, met 'n blymoedige hart. In plaas daarvan dat ek vir die persoon sê, ek maak ook foute. Kom ons sien dit oor, kom ons gaan aan, ons leer altyd hieruit. Maar nee, ek moet jou afdruk, ek moet jou grind, ek moet jou onderkry. Anyway, ons gaan aan. Romeine 12 vers 9 en 11. Laat die liefde ongeveins wees. As afskuwer sleg is, hang die goeie aan. Wees hartlik teenoor mekaar, met broederlike liefde, en een moet die ander voorgaan in eerbetoning. Wees nie traag in die ywer nie, wees vurig van gees, dien die Here. Jy net op daai 3 verse, kan ek 'n totaal diens op sy eie lei. As ons moet kyk na hoe mense mekaar verafskiet, na hoe mense mekaar afdruk, hoe mense mekaar in die grond indruk, want ons kan mekaar nie lief hê nie. Vir ons is liefde, hoe vinnig kan ek in die bed kom met die persoon wat ek na my uitgaan. Of ek sien daai persoon, ek kyk daai persoon aan met welis, en ek kyk hoe vinnig ek daai persoon in die bed kan kry. Dit is waaroor liefde gaan vir ons. Dit gaan oor seks, oor welis. Dit gaan nie oor wat God van ons verwag nie. Dit is vierkantig welis. En omdat ons die liefde van God nie ken nie, en nie verstaan nie, kan ons nie die liefde van God leef nie. Ek hoef nie meer op daai ene te sien. Vers 12 tot 15. Verbly julle in die hoop. Wees geduldig in die verdrukking, volhard in gebede. Maak voorsiening in die behoeftes van die heiliges. Streef na gasvryheid. Seën die wat julle vervolg, seën en moenie vervloek nie. Wees bly met die wat bly is, en ween met die wat ween. Weet, hierso is, ja,
4 boeke wat net in daai 4 verse lê. 4, 'n volle 4. So kragtig is elke een van hierdie verse. Jy weet vers 13, maak voorsiening in die behoeftes van die heiliges. Streef na gasvryheid. Wie is die heiliges? Dis nie die prediker wat voor in die kerk staan nie. Daai prediker wat voor in die kerk staan, is in baie gevalle die een wat eers in die hel val. Want hy staan daar nie om vir God te werk nie, hy staan daar om vir sy sak te werk. Die heilige kan die boemelaar in die straat wees, wat meer tot God bid, as wat ek of enige ander persoon tot God bid. Wat meer geloof in God het, as wat enige van ons het. Wat nader aan God lewe, as wat ons, baie van ons, ooit kan hoop om aan God te lewe. Dis die heilige. Voorsien in sy behoeftes. Want die Bybel sê vir ons, sy liggaam, net soos my liggaam, is die tempel van die Heilige Gees. En die Bybel sê vir ons, bring jou offerande na die tempel en gee aan God wat hom toekom. Voorsien aan die heilige. En wees gasvry. Vers 14. Seën die wat julle vervolg, seën en moenie vervloek nie. As iemand ons te nakom, of as iemand ons probeer grind, hey, moenie probeer nie, want ek gaan vir jou laat hard of les op sê, dis ons lese. Moenie vir my try nie, jy gaan tweede kom. Ons wil nie na die persoon toe gaan, en vir hom sê, ek wens die seën van God op jou te neem. Ons wil nie die persoon na ons tafel toe nooi, en vir hom sê, kom eet 'n bord kos saam met my. Ons wil nie vir hom 'n glas water gee, en sê, hier, jy is dors, drink 'n glas water. Hy probeer my dan onderdruk, hy probeer my dan nou kry, hy probeer my uitwerk, hy probeer whatever hy wil doen. Hoe kom dit om seën? Daar's min mense vandag wat op hulle knieë kan gaan en vir die vorige baas bid dat sy sukses besig moet wees. Of vir die heilige baas wat probeer om hom te kry om elke hoek te bid. Ek te vra, Here, U ken my man se hart, U weet wat sy vereistes is. Gee vir hom asseblief wat hy wil. Seën hom. Hoeveel mense is daar wat ek kan doen? Hoeveel mense is daar wie se kinders deur 'n stiefpa gemolesteer word en kan bid dat daai man se hart sal oopmaak, dat hy sy sondes kan bely en dat hy 'n kind van die Here kan wees. Hoeveel mense is daar wat 'n kind aan die dood afgestaan het as gevolg van moord, wat na daai moordenaar toe kan gaan en daai moordenaar sê, ek vergewe jou, mag die seën van God op jou rus. Mens sien dit nie. Al wat jy hoor is, ek kan hom my lewe nooit vergeet nie, of vergewe nie. Ek wil niks van hom weet nie. So ver as ek kan wil ek wegkom van daai man of van daai vrou af. Ek wil niks van hulle hoor eers nie. Jy gaan nie eers sy naam op my huis noem nie. Punt, einde van storie. Ons het 'n vervolgingswaan in ons. En daai vervolgingswaan skryf die kantig toe aan Hollywood. Gaan kyk enige aksiefliek wat Hollywood maak. Wat is die tema van enige aksiefliek? Revenge. En ons kyk dit, ons verslaaf aan die goed. Selfs die horror movies gaan oor revenge. Hollywood hoef nie al hierdie movie titels uit te dink nie. Hulle kan, al hulle movies kan hulle noem revenge. Van revenge 1 tot revenge miljoen. Want dis waaroor dit gaan. Ek moet wraak neem. Ons word geleer in die movies, ons word geleer op die televisie, ons word geleer op die radio, so ons doen dit, maar dit is wat die Here sê ons moet doen.
ons seën nie, ons revenge. Maar ja, soos ek sê, hierso is 4 boeke in hierdie 4 verse. Vers 16 en 18. Wees eensgesind onder mekaar. Moenie na hoë dinge streef nie, maar voeg julle by die nederige. Moenie eiewys wees nie. Moenie eiewys wees nie. Vergeld niemand kwaad vir kwaad nie. Bedink wat goed is vir alle mense. Moenie eiewys wees nie. Vergeld niemand kwaad vir kwaad nie. Eiewys. Nie man, ek weet, moenie vir my wys nie. Al weet jy, laat die persoon toe om jou tot 20 maal te wys. Want op die 20ste maal wat hy jou wys, sien jy iets hier raak wat jy nog nooit raak gesien het. En jy besef, weet, ek moes nie gesê het, ek weet nie, ek moes maar gekyk het. Ek moes maar die stap vir stap gevolg het, want hier sien ek nou iets raak wat my gaan help en my nie in die moeilikheid gaan bring. Eiewys. As ek vir jou sê, moenie na die klap toe gaan nie, want by die klap gaan jy roefeling gevoer word en jy gaan geryp word. Ag, wat weet jy, ek hou met dankie klop. Ek het 'n klomp pranksters gesien op video's wat hulle gemaak het, om vir mense te wys hoe maklik dit is om roefeling in te kry. Hulle stap in 'n pub en daar is nie eens baie mense nie. Sit 'n ou en sy girlfriend. En hy gaan sit by hulle. En hy begin praat met die ou. En die girlfriend kyk na haar boyfriend toe en terwyl sy na hom kyk val jy sien op die ding hoe vat hy die roefeling, hoe gooi hom na drank in. En hulle gesels verder. En op 'n stadium wil sy haar drankie vat om te drink, te keer die ouers, sê vir haar, moet dit nie drink nie. Sy vra, hoekom nie? Sy sê vir haar, ek het roefeling na aangegooi terwyl ons hier sit en gesels. Dit is hoe maklik dit is. Die enigste manier hoe jy gaan keer dat mense jou bedwelm by 'n party, om heel aan met jou hand oor jou glas te loop. En dis dit. As geen ander manier nie. En as jy by die kroegtoonman kom om jou drank te bestel, moet hy die glas bo op die toonman neersit en hy moet bottels vat wat jy kan sien en gooi en klaarmaak en jy het jou drankie na jou hand hoor om en jy loop vir die hand. Maar ja, eiewys. Vergeld niemand kwaad vir kwaad nie. Ons het nou daaroor gepraat, revenge. Want dit is om kwaad vir kwaad te vergeld. Dit is om jou te verlekker in die seer kry van 'n ander persoon. Of om op te staan as jy sien, dis hoe karma werk. Karma is 'n pot nonsens. Ek het 'n ongelooflik woord gekry. Maar karma is 'n pot nonsens. Daar is nie 'n ding soos karma nie, dis hoe karma werk nie. Dis nie Murphy's Law nie. Jy kan nie, as iemand nou vir jou 'n ding aangedoen het, en nou draai om en daar stap en daar gebeur iets erger met hom. Jy kan nie vir hom lag, jy kan nie vir hom sê, jy wou mos nie. Jy kan nie vir hom sê, lekker jou vark nie. Want dit kom hom nie toe nie. As hy nou vir jou iets aangedoen het, dan gaan jy terug na die vorige verse toe. En jy sê vir hom, mag die seën van God met jou wees. En laat hy omdraai en loop. Sonder om hom enige kwaad toe te wens. Vers 19 en 20. Moenie julle wreek nie, geliefdes, maar gee plek vir die toorn. Want daar is geskrywe, aan my kom die wraak toe, ek sal vergeld, spreek die Here. As jou vyand dan honger het, gee hom iets om te eet. As hy dors het, gee hom iets om te drink. Want sodoende sal jy op sy hoof vurige kole opkom. Ek het baie keer gesê, moenie vir mense wys dat hulle aan jou vat nie.
of dat hulle jou te nakom nie. Moenie 'n reaksie wys nie. Moenie die reaksie toon wat hulle wil sien nie. Die reaksie uit jou mond uit wanneer mense jou te nakom is God sien jou. As my vorige baas nou hier kom stop, dan kom hy sê, ek is honger, ek het kos vir die huis. Ek gaan nie vir hom sê, jy wou moet hier sê, maar op my in die steek laat en geen neem kom op my en my gesin nie. Dan gaan ek vir hom sê, maar mens, klim uit, kom in, kom ons maak vir kos, ons gaan eet, kom in. Moenie worry nie, ons eet saam, ons geniet ons ete saam. Dit is wat die woord van ons verwag. Om nie wraak te neem, om regverdigheid te soek, om geregtigheid na te jaag, en om die seën van God oor almal toe te spreek. Nie net oor sekeres nie, oor elke enkele mens wat ons pad kruis. Maak nie saak in watter manier hulle ons pad kruis nie, dit maak nie saak hoe hulle ons pad kruis nie, ons spreek die seën van God oor hulle uit. Vers 21 het ek los vir laaste. Laat jou nie deur die kwaad oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. Ek het een keer van tevore, ek kan nie onthou hoe lang terug dit is, dat ek vir mense gesê, kom ons beveg Satan met Satan. Gebruik Satan om homself in die voet te skiet. Hoe doen ons dit? Maklik. As Satan of een van sy gesande of een van die mense deur wie hy werk om ons te kom, om ons te versoek. Die eerste vraag uit ons mond uit moet wees, wys vir my in die woord van God waar dit is. Want Satan ken die woord van God beter as dit enige van ons ken. Want Satan was van die begin af saam met God. Hy was God se vertroueling gewees, tot hy uitgewerp is. As ons na Satan toe gaan en vir hom sê, wys my asseblief, as ek dit in woord se God kan lees, in God se woord kan lees. Want as ek dit in God se woord kan lees, dan kan ek weet jy kom waar ek kan lees. Ek kan jou beloof, Satan gaan nie baie keer na jou kom, want hy gaan vir jou keelhoor raak. Maar op die einde van die dag, moenie jouself hier kwaad laat oorwin nie. Hier sou jy 'n hele hoofstuk in die Bybel uit, wat vir jou voorskryf, wat vir jou 'n guideline gee, van hoe jy moet lewe, teenoor die mense rondom jou, teenoor God, om die kwaad die rug toe te dien. Om jou rug op die kwaad te draai, om jou te bekeer van die kwaad af. Sodat jy binne die wil van God kan wees. Want as jy hierdie hoofstuk jou leefwyse maak, dan is daar nie 'n manier wat Satan jou voorhou. En om te verseker dat jy staande gaan bly teen Satan, dan vat jy hiermee saam vir die wapenrusting van God. Die volle wapenrusting van God. Soos dit staan in Efesiërs 6 vers 13 tot 18. Want as jy die volle wapenrusting van God aantrek, dan is daar niks op hierdie aarde wat jou voor die kwaad gaan laat val nie. Want dan loop jy dag in en dag uit in die beskerming van God, die volle beskerming van God. Want die wapenrusting van God maak van jou wie jy is. Die waarheid, die liefde, die woord van God, die bereidwilligheid. Al daai goed is in die wapenrusting van God. En dit is wat ek moet leef.
They will be fooled by evil spirits and by teaching that come from demons. Dit staan in 1 Timoteus 4 vers 1. En dit is waar ons vandag is. Mense wil dit nie weet nie. Maar as ons net so 'n vinnige sommetjie moet maak. Die skepping het 6 dae gevat en 7de dag het God gerus. God sê in die Bybel vir ons, een dag is vir ons soos 1000 jaar en 1000 jaar is vir ons soos een dag. En in Openbaring sê die Here vir ons, daar sal 1000 jaar van vrede wees na die groot onderdrukking. Ons is nou in die 6de skepingsdag van hierdie skepping wat ons leef. Ons weet nie wanneer die son gaan ondergaan op hierdie skepingsdag. Want wanneer die son ondergaan op hierdie skepingsdag, is wanneer die groot verdrukking begin. En as die groot verdrukking klaar is, dan is daar 1000 jaar van vrede, die 7de dag van die skepping, die 7de dag het God gerus. En as die rusdag verby is, dan kom die oordeel. Ons leef in die tyd waar die groot verdrukking alreeds begin het. Kyk na die vervolging oor die wêreld, kyk na die oorlog, kyk na aardbewings, kyk na al die tekens van die tyd, soos dit opgeteken is in die Bybel. En kyk na wat oorlog. Die ondier moet opstaan en Christus moet kom. Dis 'n oorlog. Hierdie vers in 1 Timoteus 4 vers 1 is presies waar die kerke vandag is. Want hulle verkondig aan die mense dat die demone aan hulle bekend maak. Elke kerk waar jy instap en jy sê, hier is die teenwoordigheid van Gees hierso. Watter gees is teenwoordig in daai kerk? Want as dit die Gees van God is, sal dinge in daai kerk regloop. Maar dit is nie altyd die Gees van God wat in daai kerk is. En die predikers verkondig die Gees wat in hulle teenwoordigheid is aan die mense wat na hulle luister. En die mense hang aan hulle lippe. Dat ons nie deel wees van die mense nie. Dat ons onsself laat lei deur die Gees van God. Dat ons leer by die Gees van God van ons gee. En dat ons gereed wees. Dat wanneer die son sak op die 6de dag van die skepping, ons sal deel wees van die uitverkorenes saam met Jesus in die volgende gewees. Dit sal. Hemelse Vader, ek dank U vir hierdie woord wat U vir ons het. Ek dank U, my Vader, dat ons onsself kan gereed maak om te wees soos U woord van ons vraag te wees. Sodat ons kan leef soos U woord van ons vraag om te leef. Die Here bemagtig ons dat ons die rondom ons kan sê, gaan leer Romeine 12. Want Romeine 12 gaan vir jou sê wat God van jou wil. Romeine 12 gaan vir jou sê wat God wil hê jy moet doen. Wat Romeine 12 ons lees is sodat ons dit in liefde vir U kan lewe en belewe. Want sonder U kan ons dit nie vermaak. Sonder U is ons niks. Alleenlik deur U in ons lewens in te bring, kan ons vol met die liefde. En kan ons daai liefde uitstraal. En kan ons toelaat dat ons heilige boustene het. En met die feeste binne ons te bou. En dat die strome van lewende waters uit ons wil uitvloei. En diegene wat dors het, dit kan voed in die water van die liefde. Jy vra in die naam van Christus Jesus.